Goeiedag. Baie hartelijk welkom bij jullie tweede virtuele Bijbelstudie van ons. Ik wil sommer van die geleentheid gebruik maken om vir julle baie dankie te sê vir die groot ondersteuning wat ons gekry het vir die poging. Ek het nou nogal een rukkie laas gekyk, maar weet, ons Bijbelstudiegroep bestaan omtrent uit 30 mense en ek verbeel my amper toe ek laas gekyk het, was daar so iets soos 68 persone wat het reeds gekyk het, so dit lyk my, julle stuur het sommer ook aan ander mense. Natuurlijk is daar niks meer verkeerd nie. Deel die woord met enige iemand so ver as jy wil, en soveel soos jy wil, die evangelie gaan gratis uit na mense toe. En as ons mense kan help om die evangelie te verstaan, soos het ons die Bybelstudie verstaan, soos wat die Here wil hê ons moet verstaan, dan doen ons natuurlijk die Koninkryk een baie groot guns. Baie dankie dat julle deelneem, baie dankie dat julle actief is, en dankie vir die baie positieve kommentaar wat ek van een paar van julle gekry het, ons waardeer het regtig. Voordat ons met die studie aangaan, kom ons buig net ons hoofde in die gebed. Here, ons sê vir u baie dankie, dat u ons weer help om ook hierdie Bybelstudie te garanteer, terwyl ons nie kan by mekaar kom nie. O Here, dit gaan so sleg daar buitenkant, daar is so baie mense wat siek is, selfs in ons gemeente is daar so 'n lang lys van mense wat deur COVID geraak is, selfs mense wat gesterf het in ons gemeente. Ons wil bid, Here, dat u met hulle geliefdes sal wees wat agterbly, en dat u vir hulle sal seën in die baie besondere moeilike tyd. Geef ons asseblief ook 'n koninkryks ingesteldheid met die kern van liefde vir ander mense in hulle nood. Help ons, Here, dat ons as gemeente mekaar ook sal ondersteun in die tyd. En help vir ons as Bybelstudie groet om dit te kan doen, want u verwag van ons hierdie ingesteldheid van omgee ook vir ander. Seën ons by ons Bybelstudie vanmôre of vandag, en help vir ons beveer om dit nie net te geniet nie, maar dat ons het sal verstaan, dat ons het regtig ons eie sal maak om beter en groter koninkrykskinders van u te wees. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Nou ja, ons kom vandag by die volgende van ons reeks, wat ons bietjie praat oor die burgers van die koninkryk. Nou, weer een slag, ons is besig met die sogenaamde saligsprekinge, wat ons dan bekyk vanuit die perspektief van die koninkryk van God. En laas keer het ons bietjie gepraat oor, ek dink barmhartigheid. Ja, barmhartigheid, en vandag praat ons 'n bietjie oor Matteus 5 vers 8, waar Jesus sê, geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ek dink toch, dis belangrik, ons miskien net weer die spoor vat. In die saligspreking sê Jesus, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Geseend is die wat treur, en ons gesê, treur is ook saam met die stuk in die wêreld treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend, laas week, is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Vandag dan nou, geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ek wil, jy weet ons nou al hoe werk dit, as ons nou sê, kom ons dink 'n bietjie daaroor na, of formuleer jou gedagtes, kry jou gedagtes 'n bietjie uit mekaar oor die onderwerp, dan klik jy net op daardie twee vertikale streepies onder aan die skerm, of in die middel van jou skerm, en soos die Engelse sê, pause, weet, hou die weer net vir 'n oomblikkie stil en vas, en dan dink jy 'n bietjie daaroor na. En ek wil sommer hier in die begin dit al doen, wanneer ek vir jou wil vra, kom ons dink 'n bietjie daaroor. Die woord rein. Wat se konnotasie heg jy aan die woord rein? Miskien moet jy dit neerskryf. As jy die woord rein hoor, nou, dan is die belangrike vraag,
is dit een positieve connotatie of is het een negatieve connotatie? Druk een beetje die wachtknopje op jouw schermpje en denk net voor een paar oomblikke daarover na. Baie dankie dat jy nagedink het. Die conclusie wat ek kry as ek nou kyk na die literatuur hieroor, nou lyk het vir my of die woord rein in Afrikaans nie altyd 'n positiewe konnotasie het nie. Ek het maar sommer gedink aan my Pontius Pilatus wat gesê het, ek was my hande in onskuld. En ek het al die uitdrukking gehoor dat mense sê, hy het ons rein handjies, hy het ons skoon handjies. Hy verontskuldig homself ons baie makkelijk. Dit beteken, die woord rein het in hierdie geval dan nou nie 'n positiewe konnotasie nie. Is iets wat jy nie gewoonlik wil nie. Een ou wat rein is, is 'n snaakse type ou. In sy boekie wat Dr. Koenie Burger skryf, het praat hy van die Engelse woord nerd. Hy sê, jy identificeer baie keer die woord rein met iemand snaaks. Daarteenoor is daar 'n Engelse woord, wat ons nou nogal deesdae baie in Afrikaans gebruik. Nie dat daar nie Afrikaanse woorde is nie, daar is Afrikaanse woorde daarvoor, maar die Engelse woord commitment, Afrikaans sou ek sê, toewyding. Oorgegewe toewyding. Ek dink dit is min of meer wat die woord rein beteken in hierdie konteks. Dit is dus nie 'n negatiewe konteks nie. Dit is dus nie 'n negatiewe woord nie. Jesus bedoel dit juist baie baie positief. Geseend is die met rein harte. Dis die vraag natuurlik. Wat se ding is rein harte? Nou ons weet mos dat die Bybel baie dikwels verwys na 'n mens se hart. En dis natuurlik nou nie die pompie binnekant jou hart nie. Die Bybel verwys eintlik na 'n mens se hart as die sentrum van jou lewe, die kernpunt van jou lewe. En as jy nou 'n bietjie verder daaroor nadink, sou mens kon sê dit gaan oor die feit dat dit gaan oor my totale lewe. My totale lewe. Die diepste toewyding aan die Here. So wanneer Jesus sê 'n rein hart, dan bedoel hy 'n totale commitment, 'n totale oorgawe of toewyding met diepte. Dis nie maar 'n oppervlakkige toewyding nie. Geseend is die wat regtig in diepte hulle totale lewe, die sentrum van hulle lewe, die sentrum van hulle denke, fokus op die koninkryk. En natuurlik op die koninkryk van die koning van die koninkryk. Dit is natuurlik nie so maklik nie. Ons weet dit mos almal. Ons is mos almal mense. Ons is mos almal wat probeer om kinders van God in hierdie wêreld te wees, volgens die wil van die Here. Maar nou weet ons kry dit nie altyd reg nie. Want jy sien, ons is baie keer toegewy, maar dan moet daar net nie te veel gevra word van my nie. Ek onthou in my bediening, het ek het so dikwels gekry, dat iemand byvoorbeeld gevra word om sê nou maar leiding te neem by een of ander aksie. En jy weet hierdie persoon is in stand om te doen. Of die persoon word, sê nou maar, gekies om 'n ouderling of 'n kerk of 'n diaken te wees in die kerk. En die ou sê vir jong, wie, ek is so besig. So, ek is een van daai soort van mense, dis 'n ou gesegde. Ek is een van daai soort van mense wat, as ek nie 'n ding ten volle kan doen nie, dan los ek dit heeltemal. Maar intussen is hy 'n belydende lidmaat van die kerk van Jesus Christus. Maar die ander dinge is so belangrik dat hy homself glad nie kan toewy
aan dit waarvoor die Here hom nodig het nie. Daarom sê ek, baie ouens sê, ja, ek sal toegewy wees aan die Here, maar dan moet hy net nie te veel vra nie. Hy moet net nie te veel van my tyd vra of te veel van my energie vra nie. Want jy sien, ek weet daar is navorsing gedoen, so ek kan nie onthou wanneer nie, maar het was heel erg gelede, het ek navorsing gelees wat hulle van Christene, kerkmense gevra het. Maak een beetje vir my 'n lysie van die 10 belangrikste goed in jou leven. En die ontstellende van die navorsing was, dat die Here en die kerk van die Here nogal ontstellend laag op mensense prioriteitslyse is. Daarom is dit baie makkelijk om op 'n, ek wil nie sê skynheilige manier nie, maar kom ons sê dan nou maar, om op 'n skynbaar toegewyde manier vir die Here te lewe, maar dan altyd met verskonings, jy weet, hulle net nie te veel van my vra nie, dit net nie te veel van my tyd vat nie, want ek het ander ding om te doen, die koninkryk van die Here moet miskien maar so klein bietjie wag. Baie mense sê, wag tot ek afgetree het, dan sal ek dit doen. Ek onthou jare gelede Dr. Paul Smith in, van Canada in Stellenbosch reeks spreke gelever waar hy die tema hanteer het een aand in 'n preek. My spaartyd, my oorskiettyd, my leftovers for God. Dit is nie Reinhard nie. Reinhard se diens aan die Here is nie leftovers nie. Dit is die beste. God vra van ons, dit is die betekenis van hierdie woord, Reinhard, beteken van ons onverdeelde toewyding aan hom. Onverdeelde toewyding aan hom. Ek wil weer 'n slag vir jou vra. Stop jou video net vir 'n oomblik, dan gaan lees jy 'n bietjie Exodus hoofstuk 20 vers 4 tot 5. Exodus hoofstuk 20 vers 4 tot 5 en as jy terugkom praat ons verder. Nou ja, welkom terug. Exodus hoofstuk 20 vers 4 tot 5 staan daar. Jy mag vir jou nie 'n beeld of enige afbeelde maak van wat in die hemel daarbo of in die aarde onder op die aarde onder of in die water onder die aarde nie. Jy mag hulle nie vereer nie en hulle dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Jesus sê nie iets nie. Skus tog. Jesus sê nie iets nie. Hy sê 'n rein hart beteken dit waaraan Exodus in die wet vers 4 tot 5 staan. Wat God vra in elk geval van sy burgers. Onverdeelde trou. Hy soek nie diensbaarheid en diens aan sy koninkryk as leftovers for God nie. Hy soek nie ons oorskiettyd nie. Hy soek ons beste. Ons beste tyd vir hom. Die beste deel van ons lewe. Ek onthou Dr. Paul Smith het gepraat van soveel mense wat sê, ek sal baie graag in die sendingveld wil wees, maar eendag, as ek afgetree het, as ek ouer geword het, my krag is nie meer so sterk nie. Baie keer is my insigte ook nie meer so sterk nie. En my lus vir die lewe is nie meer so sterk nie. Dan sal ek dit vir die Here gee. Die Here vra nee, ek soek jou beste. Ek soek onverdeelde loyaliteit aan my. Onverdeelde loyaliteit. Ek hoop jy het raak gesien. Dit gaan oor die diepste bedoelings van ons geloofsgetrouheid.
En daarom wil ik nou misschien op hierdie oomblik vir jou vra, misschien moet jy weer die video stop. Een beetje vir jou self naarom. Waarom glo jy? Het jy nou een nagedink? Hoekom glo jy? Glo jy om enig hemel toe te kan gaan? Glo jy om seker te kan wees van jou geloof, zodat jy enig die namals kan beerwe? Of waarom glo jy? Wat is voor jou die doel van jou geloof? En wat is voor jou die doel van jou persoonlijke verhouding met God? Stop voor een oomblik. Denk op hierover na. En dan praat ons verder as ek terugkom, as jy terugkom. Baie dankie. Ek is seker daarvan jy gedink. Wat is die bedoelings van ons geloof? Kom glo ons regtig. Ek het nogal een idee. As een mens behoorlike navorsing sou doen onder gelowiges, jy sou vir hulle vra, hoekom glo julle? Of sê nou, hoekom hoort julle in die kerk? Dan sal baie vir jou waarskynlik sê, ag, dis 'n goeie gewoonte. Of anders sal vir jou sê, maar ons is so groot gemaak. Dis waar ons vandaan kom. En natuurlik is daar nie fout mee dat een mens opgevoed is om werkelijk te kan glo, met oorgawe te kan glo en deel van die kerk van Jesus te wees nie. Maar die probleem is, as ek het net doen omdat het een goeie gewoonte is, dan is dit iets wat ek baie makkelijk op die syspoor rangeer. Dan is dit iets wat ek baie makkelijk een kant toe plaas, terwyl ek voorkeur gee aan ander dinge, wat vir my op hierdie oomblik belangriker is as die koninkryk van God. Of dit is maar ons traditie. Ons Afrikaners, dit is maar ons traditie om kerk te gaan. Dit is natuurlijk nie meer waar nie. Afrikaners gaan nie meer uit traditie kerk toe nie. Baie gaan glad nie meer kerk toe nie. Vir baie tel die Here glad nie meer nie. So ons kan nie meer sê, dit is traditie nie, want dit is nie meer traditie nie. Wat God vra, is een doel, bewuste focus op God. Een doelbewuste focus. Ach, weet jy, en ek is seker daar van die dag dat jy kind van die Here geword het. En ek glo met my hele hart dat die dag toe ons allemaal belydenis van geloof afgelê het en ons gesê het, ons glo in die Here Jesus Christus, ons glo in sy kerk, ons glo aan die belydenis van die kerk en ons stel onsself beskikbaar tot die kerk, het ons dit waarskynlik bedoel. Ek wil nie, ek is nie een van die ouse sê die mense het maar net laat voorbij gaan. Ek wil glo ons het dit bedoel. Die vraag is, hoe raak een mens verdeeld in jou geloof? Hoe raak een mens verdeeld in jou geloof? Hoe gebeur dit, dat jou aandag of jou focus van die koninkryk en van God af weggetrek word, afgeleid word? Wat gebeur met mens? Dr. Burger, wat hier die stukkie vir ons mee gehelp het, skryf, hy sê, daar is drie basisse dinge wat een mens mooie gedagte het. Hy sê, die aanlokkende, en ek het dit die stuk wat ek vir julle gestuur het geskrywe, die aantreklike wêreld waarin, die aangetrokkene, die aantrekking van die wêreld. Want ek en jy leef in 'n wêreld wat vir ons baie afdraai, baie laat neem, wat jou aandag baie makkelijk wegfokus. Ek vertel gister vir iemand, ons praat een beetje oor studies, en ek vertel vir die persoon, ek het jare gelede het ek een meestersraad gedoen in kerkgeskiedenis, en die betrokke studie het gegaan oor primêre bronne, met ander woorde, bronne wat jy net in die argief kry, dat niks na verhandeling gestaan oor boeke nie. Dit gaan alles oor primêre bronne wat ek als in die argief het moes gaan soek. En ek sal nooit vergeet nie, ek het hier so, baie mense weet het nie, maar onder die Unie gebouw is daar een kolossale argief, die Oos-Suid-Afrikaanse Republiekse argief. Ek hoop dis nog daar. En ek het daar in die argief het ek gevind, dat jy is so omring van interessante dinge,
en interessante feiten, interessante gegevens, dat jy baie makkelijk van jou eie studiefokus kan wegraak. Dat jy ure en weke in die archief kan spandeer en eindelijk niks daar gaan doen wat vir jou studie vir daai oomblik belangrik is nie. Die wereld waarin ek en jy is, maak eenvoudig dat ons omring word van een klompgoed, wat jou baie makkelijk kan aflei van die koninkryk van God. Ach, ek dink nou maar, en ek wil nou nie sê, ek stuur een van die ouens wat sê, jy weet, kyk daar die kerk by woning, so en so en so nie, maar as jy toch daarom kyk, jy weet, naweke, hoe dat mense ry, wat allemaal wil weggaan, die ons op die wegkom, ons die COVID trek vir ons vast, ons wil, ek onthou toe COVID so'n bietjie gelig is, het allemaal vir ons die karre gevat, en net een bietjie oor die grens, na die andere provincie toe ry, met te voel, want ons word vastgedrak, jy weet. Hoe dat mense naweke wegbreek, en vir baie mense raak naweek mense, en naweek mense is baie dikwels mense wat nie meer kerkmense is nie, vir wie die kerk en die geloof en God en die koninkryk bietjie op die achtergrond verskyn raak. Dat is baie sulke dinge, ek het in jou geskryf, dink een bietjie na oor wat er maniere ons onverdeeld of verdeeld kan raak in ons trouw aan Jesus gestaan. Matteus 6 vers 24, en ek gaan weet en net te weer noem, noem Christus dit, hy sê, moenie verdeel raak die aardse rykdom nie. Jesus het het nooit teen ryk mense gehad nie, maar Jesus het gewaarsku teen die gevaar wat baie besittings en rykdom vir enige gelowige het. Dit kan vir jou so belangrik raak, dat God glad nie meer. Dis kom hy vir die ryk jong man sê, ga verkoop alles wat jy het, dan sal jy dalk 'n slag vir God raak sien. Want jy sien jou rykdom, jou besittings, dit wat jy mee besig is, neem die fokus van God af, daarom sê jy, ga verkoop alles. Dan staan daar, hy het omgedraai, hy het niks verder gesien nie, want hy was baie ryk. Hy was nie bereid gewees om sy loyaliteit aan sy eiendom en sy rykdom te deel met Christus nie. Dis die aanlokkende goeders wat in die wereld bestaan. Dan sê Koenie, daar is die tweede, en hy sê, tenminste dokter van Roeler, wat ek al van gepraat het, wat dokter van Roeler sê, dis interessant dat ons mense altyd een soort van een basisse onvergenoegdheid het. Ons is dikwels nooit tevrede met wie ons is, wat ons is, waar ons is, hoekom ons is nie. Nou wil ek dadelijk die opmerking maak, ek het al gesê, dis nie fout nie. Ek dink een mens moet baie kritisch wees oor wie jy is en wat jy is en waar jy is en waar jy in jou pad is. Ek dink dis baie belangrik dat een mens kritisch raak, want het gaan vir my oor die betekenis van die lewe. As jou lewe van so aard is, dat jy nie regtig betekenis ervaar en betekenis gee nie, en God se koninkryk nie baat by jou lewe en by jou betekenis nie, dan is jy regtig nie besig met die koninkryk nie, en leef jy ook die betekenis vol nie. Verhoor sê, ons het een basisse stuk, maar het kan wees dat ons so basis onvergenoegd raak, dat net niks meer vir ons goed is nie. Selfs die koninkryk en die koning nie vir ons goed genoeg is nie. Ons bevraagteken God baie makkelijk. Ons bevraagteken die woord baie makkelijk. Luister maar wanneer ons de krisis kom. As iets van ons skielik wegneem word, my vrou of my man of my kind word skielik van my wegneem, wat is die eerste vraag wat ons vraag? Hoe kan God dit doen? Hoe kan God dit toelaat? Weet? Want ons is genoeg daarmee dat ons skielik een stuk verlies belewe wat ek nie dink wat ek verdien nie. Ons is altyd besig om te soek na iets wat nooit bevredig nie. Ek het een boek, ek dink ek het om enig in die preek genoem vir julle, jy gaan hom achterste voorlees, die boek sy titel is Hope for Flowers,
En jy onder kyk en jy sien het gaan oor een rispe. En die, sommige man het die kort van die verhaal, is dat die rispe het aan die veld gestap en sê, maar jees, hy het aan die boom gesit en spin, jy weet, en hy denk so by myself, maar dan moet iets anders, of dan moet hy blare geëet, net blare gevreet, en hy het vir homself, maar dan moet iets meer in die leven wees, as net blare vreet. En hy het afgestap, en daarna het sien, so'n groot toren hier voor hom, en hy sien, dis 'n pik zwart toren, en hy haas hom met die toren toe, en hy sien, maar hy is 'n klomp rispes, op pad na hierdie toren toe. En toe hulle by die toren kom, dis hulle, maar is eindelijk 'n toren van rispes, wat besig so boop mekaar te klim, en die toren is besig om al hoër te word. En sover sy gaan vraag vir die ander rispes, wat maak ons eindelijk hier so? En die antwoord sê, wie ek nie nou tyd om daaraan te dink nie, jy moet klim. Jy weet, hulle is allemaal op soek na iets, maar hulle weet nie waar jy nie. Die storyboek eindig op een wonderlijke manier, is eindelijk een kinderboek, is eindelijk een ongelooflike verhaal. Maar bestaan die man sê, hierdie rispes, noem hom nou maar Streepie. En sê Streepie, waar jy soos op pad? Jy weet, en sê verloor, hierdie stuk onvergenoegdheid, want ek is op pad iewers heen, maar ek weet nie waar jy nie. Maar gaan. Godse koninkryk werk anders. En Godse koninkryk fokus ons. Ons te bepaalde, gefokuste levensingesteldheid. Een styl van lewe, een manier van lewe. Dan wil ek jy weer een bykie nadink. Skakel my af as ek klaar gesê het, dan dink jy bykie daar oor na. Dink jy bykie na. Gaan kyk jy bykie Handelinge 2 vers 43 tot 47. En Prediker 7 vers 29. Handelinge 2 vers 43 tot 47 en Prediker 7 vers 29. En kyk jy bykie na hierdie vroegste gemeente van die Heere Jesus Christus na Pinksterdag. Wat het hulle gedoen? Wat was, hoe sou mens hierdie levensstijl wat hulle gevolg het, hoe sou mens dit in 'n paar woorde beskryf? Kom ons skakel maar vir 'n oomblikkie af, dan dink ek weer daaroor, ondertussen gaan ek bietjie Prediker ook 'n bietjie navolg. Welkom terug, ek is seker daarvan, jy het gaan kyk na die vers in Handelinge. Dit is een belangrike vers daar, want as jy nou gaan kyk na die vroegste gemeente, wat het hulle gedoen? Hulle het van, as dan hulle het van alle goed ontslaag geraak. Dit bedoel nie, hulle het hulle self verarm nie. Hulle het die onnodige goed, het hulle uitweg, as hulle veel grond gehad, het hulle verkoop en vir die gemeente gegeen. Hoekom? Want hulle het die fokus gehad, hulle sê, in die kerk van die Here moet ons na mekaar kyk, want jy sien die kerk van die Here onthou vir al die gemeente van daardie tyd, was nie ryk mense nie, is gewoonlik die arm mense, is gewoonlik die mense wat onderdruk is, is gewoonlik die mense wat niks het nie, wat min het, wat die vroegste jare deel van die kerk geword het. Groot armoede by die kerk, hulle is verdruk, hulle is uitgewerp in die gemeenskap uit, en hulle is baie keer zwaar gekry. Hierdie gemeente het gesê, nee, kom ons raak ons slaaf van al die onnodige goeders, deel het met mekaar, so dat daar nie in ons gemeente armoede is nie, daar moet nie honger wees nie, jy moet nie honger mens wees, daarom het hulle sondag met mekaar gekom, en hulle het een gemeenskapelike maaltijd gehad, as die gemeenskapelike maaltijd gehad het, dan het eindelijk afgeloop met nagmaal. Kos kom deel, so dat hulle nie, maar hulle mage vol eet, dan is al nou so die kos het nie. Hulle deel het mekaar. Die onnodige goed, die goed wat hulle extra het, kom deel hulle met ander. Hulle het een baie eenvoudiger levensstijl gelees. Luister bietjie wat sê Prediker, jy het hom seker gelees. Hy sê, God het die mense goed en opreg gemaak, toch het hulle besig gehou met allerlei slimmighede. Weet, jy kan 'n klomp dinge uitdink, wat jou lewe vir jou sin gee, behalwe God, behalwe die koninkryk. Jesus sê nie, die koninkryksmens fokus op God.
Ek is amper klaar in ons stuk staan daar so, uiteindelik is dit net die Here self wat vir ons onverdeelde hart kan gee. Dink 'n bietjie na, hoe kry jy mense onverdeelde hart? Dink 'n bietjie, ek het dit hier na 9 stippel, Psalm 51 vers 12, waar Petrus, agterwinste David, na sy oorspel met Bathsheba, hierdie boete psalm skrywe. Dan sê hy, Here, gee vir my 'n rein hart. Gee vir my 'n rein hart. Gaan lees 'n bietjie, maar lees 'n bietjie Matteus 6 vers 19 tot en 21 vers 34 tot 25. Iemand skrywe, die Here sal vir ons nuwe oë moet gee, sodat ons op 'n nuwe manier na die wêreld kyk. Sodat ons hierdie aantreklike dinge, hierdie dinge wat ons aantrek van die wêreld, wat ons so maklik weglei vir die koninkryk van God af, sodat ons dit kan raak sien. Dat ons dit kan identifiseer en ons kan sy-stap. Sodat ons op die koninkryk kan bly voorsien. Ons sal iemand nuwe oë moet kry om 'n rein hart te kan kry. Want die dinge wat ons voor ons sien, die dinge wat ons belewe, die dinge wat ons ervaar, die dinge wat ons waarneem, is die dinge wat ons baie keer wegtrek van die koninkryk van God af. Vraag is, wat 'n verskil maak nuwe oë? Wat 'n bydra maak nuwe oë tot 'n rein hart? Dink 'n bietjie daaroor na. Skakel vir 'n oomblik af. Dink 'n bietjie daaroor na. Welkom terug. Ek weet nie wat het jy gesien, ek wens jy ons kon met mekaar deel. Dit sou nogal lekker gewees het, as ons sommer hier op die skerm kon plaas, jy weet wat ons allemaal met mekaar deel. Ek dink dis eenvoudig. As God vir ons nuwe oë gee, vir sy koninkryk, dan sal hy vir ons ook die onderskeidingsvermoë gee. Om die dinge wat minder belangrik is, of die dinge waarvan ons baie wil, te kan weggee. My liewe dierbare vrou het nou nogal 'n manier. As dit dinge 'n jaar in die huis staan en dit word nie gebruik nie, veral in die kombuis, dan word daar ontslag raak noem. Jy het onnodige goed, wat dalk weer ander mense is. Hier raar verkooping vir ons. Goed, wat jy dink wat vir jou niks werd is, jy kan ander mense gebruik, hulle koop dit om weer te gebruik. Here, geef ons nuwe oë, sodat ons die oorskot goed, die goed wat ons nie nodig het, die goed wat so na ons toe aankom, wat ons aandag wegtrek van U af, help ons om nuwe oë te kan onderskei. Ek wil afsluit. Jesus sê, gelukkig is die met 'n rein hart, want hulle sal God sien. Jy kan myself eerlik sien, wanneer God hierdie reinigings, hierdie skoonmaakproses in my lewe plaasvind, wanneer hy vir my nuwe oë gee om op 'n nuwe manier na die dinge te kyk wat my so omring, dan raak ek in staat, soos die rykman jou man sou gewees het, as hy sy goed gaan verkoop het, sou hy in staat gewees het om God te sien. Want jy sien, hierdie goed wat ons hart verdeel, hierdie goed wat ons loyaliteit teenoor God en teenoor die kerk van Jesus Christus dien toene, die woord en die tyd wat ons spandeer aan die koninkryk, die tyd wat ons spandeer aan die woord en aan gebed, die goed wat ons verdeel. Weet, dit is die goed wat ook maak dat ons nie vir God sien nie. Maar as ek dit in die pad het kry, en ek kry die koninkryk in my fokus, dan sien ek vir God. Iemand het vir moeder Therese gevra in Calcutta. Jy kry so swaar, dis so verskriklik hierdie omstandighede waarin jy werk, en sê sy, ek sien gedurig vir God.
Dis eers wanneer jy God en Jesus Christus sien opereer by die nood in die hart van mense. Wanneer jy dit begin raak sien, dan jy weet, jy is besig om te fokus. Jy is besig om te fokus. En dan raak jy betrokke. Dan raak jy actieve, actieve, werkende koninkryksmens. Ek hoop hierdie gedeelte het jou vandag help. Sterkte vir jou en baie, baie seën vir jou. En enige wat ons kan doen is ons op die aankondigings te klomp name van mense wat siek is, bel hulle. Bid vir hulle oor die telefoon. Ons kan nie by hulle kom nie. Bid vir hulle. Onderskraag hulle, ondersteun hulle. Word 'n koninkryksmens met 'n rein hart wat vir God en vir Jesus Christus sien. Daarom leef ons. Here, baie, baie dankie dat U vir ons help om U koninkrykskinders te wees. Dankie dat U vir ons nuwe oë wil gee. Ons wil vanmôre saam met vandag saam met Dawid kom bid, Here, skep U vir my, gee U vir my 'n rein hart. Ja, gee vir my nuwe oë. Dat ek die dinge kan raak sien, Here, wat my U laat miskyk. Dankie vir U woord. Gebruik my en ons gemeente in die koninkryk. In Jesus se naam. Amen. Baie sterkte vir jou. Lekker dag. Tot volgende keer.